Assalamu alaikum. Hallo na hartlike welkom by Proe. Ek is Abidah Dixon, Mohamed en vandag kuier ek saam met Iehsaan in sy kombuis. Nou, julle het ons nog gesien verlede week toe ek ons nou vir die ander man gaan kuier, ne? Wat ek gaan nie vir julle nog weer vertel van wat hy alles gesê het, maar hy het my net omtrent laat lag. Wel, die week natuurlijk ek weer vir die ander man. En julle weet ons nou by nou al, ek lyks om vir die manne te gaan kuier wat kan kook. Want ja, ek is 'n vrou, maar ek is nog eens so kwaai in die kombuis, so daarom leer ek maar van hulle wat ons nou kan kook in die kombuis. En vandag gesels ek 'n bietjie met 'n nog 'n chef met die naam van Iehsaan. Salam alaikum. Salam alaikum, auntie, en is 'n plesier om op die show te wees. Maar ek moet sê, dit is 'n plesier om vir jou nou regtig te kom kuier, want ek het nou al soveel keer boodskappe gekry van mense wat sê, ek moet hy ou gaan kuier, ek moet. Nou, okay, wel, ek het 'n plan gemaak en hier is ek by jou vandag, by Iehsaan. Iehsaan, wat gaan jy gou vir ons maak in jou kombuis vandag? Okay, vandag gaan ons 'n bietjie Noord-Afrika toe. Mm-hmm. So, ons gaan couscous jy het maak met Dorito, creme crusted, chicken fillet. Wow. En dan gaan ons garlic potatoes maak met mozzarella cheese. Okay, nou sy gee dan nou vir my verskillende goedes en dan sien ek ook ons het klompie bestanddele hier. Wat is vir wat nou hier so? Okay, so allemaal daar die bestanddele in die voorste rij, sal wees vir die couscous. Yes. So dit sal allemaal gaan in die couscous, want ek likes different kleur, okay. Soos ek sê, kleur aantrek mense, en as mense iets mooi sien, obviously wil hulle dit hee. Okay, so mense eet ons met jou oor, en exactly. So. En dan is die vir die hoene, wat ons gaan, die chicken fillet, wat ons gaan staf eindelijk, right, so ons sal die twee bietjie, klein bietjie smoor, in a bietjie water, en dan, as hy sag is, sal ons die chicken fillet vol met hom, en dan weer toemaak, en dan sal ons... waarmee begin sy, en wat gebruik sy eers? Okay, ons sal begin met die couscous, en hier is twee koppies couscous hierin, so, equal as ons praat van koppies, hoeveel koppie, wat is koppie? Is 250 ml, alright, okay. So is 500 gram hierin, so 500 ml water sal nou hierin gaan, okay. En dan sal ons hom toemaak, en sit ons hom een kant, so 5 tot 7 minute, en dan is het recht, okay. En dan sal ons nou daar goed achterna, en, maar while die nou daar staan, sal ons moes nou die hoene aangaan. Nou, sy dan over my Dania gegee, wat wil sy hem en ek maak met die Dania? So, van die Dania moet ook hierin kom, so, ek sal, as Antika nou bietjie van die Dania vir my opchop, ek sal het redig waardeer, okay. En dan Dania is paar van wat hierin gaan. Ja, die is perfectly fine. Okay. En dan, obviously, die lemons, ons sal een lemon eens, ons sal een lemon vat, net half, en dan sal ons die, nie twee, sal ons vat, vir half, en die sal, een wie sal vir gaan nie sien, so. Jo, ek sien, wat is die? Kwa! Hy is die meest ratteloos gie om in te werk by die school, so. Oh, goodness, maar hy is hem groot. Ek het altyd die probleem gehad as ek by mense kom, en dan het hulle, messe, maar die messe is so skerpie, okay, en dan het ek een probleem om. Wat gaan hier in jou water? So, hier gaan nou twee kopjes koekwater daar in, aan die koekwater. Laat ek maar mooi snu hier met die gesaanse mes. Kan alle antioos, wil nie nou vingers verloor op een live show nie. Ek kan nou ook nie my vingers verloor, hoor. Daar is hy. Ek moet hier ene ook uitel. So, hy sal daar in gaan. Nou, Iehsaan, iemand het gesê, dat hulle maak couscous, maar hulle het nog nooit enige iets by hulle couscous gegooi nie. En nou die een gehoor, dat een mens kan iets daarby gooi. Maar ek sien dan ook, jy was so stom om te hoor, dat die persoon nog nooit iets met sy couscous bygegooi het. Because ek het nog nooit couscous gesien, wat net so gemaakt word, like, daar is hy, net soos in die vorm is hy, en daar word hy opgeskip na hy, en ons iets om soos daar nie. Ek het nog nooit het so kon kry nie, altyd couscous kon kry met iets in. Soos ek sê, daar is verskillende goede wat jy kan gebruik om hierin te gooi. Een van hulle is pineapple en tarels. Alright? So, tarels is wat baie mense nie weet nie, vir die digestive system is tarels baie goed, right? So, het jaap jou body die kos afbreek wat jy eet, en so, wanneer jy moet relief, en so, dis het jy so tarels, bedoel hy nou die kakelakke? Tarels is baie gezond, mense weet nie dit nie. Nee, ek is seker ons weet dit, maar ach weet,
as ek net die dadel aankyk, die groot is alleen, no. Ja, maar ons gaan die dadel sny, ons het, sal hulle net so heel insip. Ek wil ons nou net sê, as het seker maar gesny is, en dan iets maar vir hom net so in my mond te druk. Nee, is te groot, is te groot. Al is ook jy so groot as ek, kom jy in my mond. Sorry vir jou. Das het, daar het ek jou bekie, ek hoop, daar is genoeg. Daar is perfect, Antie. So, die kan ons een kant skryf, so ons sal wacht 5 tot 7 minuten. Vir daar. Dan is daar gedaan. So, nou gaan daar eerst dan daar in. Ja. Jou hoender, laat ek gou sien, wat sê, wat doen jy nou met jou hoender? So, vir jou hoender, sal ons nou, hier so so hoene, so ons gaan gauw net hier by die oon by die plaat. Wie vir een sef is hy ook maar baie starig. Hy moes aan die plaat aangesit het en hy moes al gekik het naar die oond. Baie starig vir een sef. Maar hy vergeet, ek sta met die mes. Hy vergeet. Hoene waren nie, Antie, die wat 2 tot 3 minuten, so daarom is ek hier nog so. So gewaar het die? Ja, wanneer ek wist die goed is gaan gauw. Oké, okay. Iehsaan, hier het ek jou 2 sielamoene, het ek ook vir jou deurgesny, want ek gesê die 2 is fijn, he? Ja, Antie, die 2 is fijn, die ander ene is alles gebruik vir garnishing. So nou, ons wil die hoene doen nou, maar ons sal die eiwe en die green peppers sal ons nou eerst een beetje smoor, so vir 5 of 3 minuten. Alright. En dan na dit sal ons het afhaal en dan die hoene begin te staf. Goed. En dan sal ons hom koud. En daarin dan sal hy oon toe gaan vir 20 to 25 minutes op 180 graden. Mm. En daarna sal ons begin met die garlic potatoes, as ek antiseer het, sal bietjie van die barbecue spice. So, mense sal altyd sout op hulle aardappels sit, right? So, barbecue spice het ook sout in, but it give you nog een level van flavor, in terms of net plain salt, you know. Right. So ek soek altyd hoe om een twist op something te sit. Nou het hulle gesien, ek saan het met my jammer gekry, in sted van my, wat ek even moet snijd, hy toe besluit, hy gaat self weer even snijd, al vir kies op een dag te heilie. So, exactly. Ons spaar vir aan die jammer uit die is. En dan sien jy dan my lekker set. Ja, die is wat hulle vir ons gegeer het by die school, so, hy moet vir my laas vir 3 jaar, en ek moet so kyk achter het, soos goud, anders is ek klaar. As jy nie die set het hier, dan is jy opgemos as jy sê. Nee man, hoe dan so, as jy gewone lepel en mes en goed dan nie? Ja, maar soos ek is met iemand wat baie kos gaan maak vir mense, op waar hulle is, so hulle sal my invite, as hulle op een plaas is, of op een boot is, of wat ewe, so ek moet toe daar gaan. En altyd krijg jy nie skeep mes by die mense nie, so ek lyks met my kiet, dan weet ek is vir so van wat ek gaan doen. As hierdie die soote? Ja, die is die soote mes. So baie voorzichtig aan te asjeblief. Laat ons nie moet een hospitaal soek na die nie. Ja, wel op die noot, bly ingeskakel, ons is nou weer terug. Hulle sê, hy wil sommer vir my die hele job gee hier so, maar hy vergeet, ek het nog nie gedoen wat hy nou wil hee, ek moet doen nie, so ek gaan my net vir my hoender gee, en hy kan maar dan nou doen wat hy moet doen, en as hy al flop is, hy weet hulle sê, nie Abidah nie, so oké, Iehsaan, so ek gee hom nou aan vir jou, en nou wat doen sy nou? Oké, Antie, so die hoender is klaargelee in Switzerland, so is right, so ek het hom lekker gesluit daar, so right, so wat ek ga doen, ek ga die wat ek nou net so een beetje gesoffen het, laat ek het so stel. Ek gaan vir ons kijkers, wat is hy? So die is different colors and green peppers, is rooi, groen, geel, en dan die orange, en dan ons red pepper daarby. Red pepper is baie heerlijke ene, en dan ons rooi uie daarby. Alright, soos ons het sal ken as uive. Ja, maar as ek nou net die ene het hier die witte sokke. Die witte is fijn, want die is meer lekker as die witte. Ok, so gaan hom nou vul. Ja, so nou sal ek hom vul, soos julle sien. Hy gaan daar in. So 2-3 lepeltjes aan die. Ok, so dan kan sy basis maar een groot lepel vat. Ja. En hy sal dan oké wees. Maar ek lyk zweek met een klein lepel, because dan het sy controle over als. Ja, maar as hy nou een groot lepel vat, dan weet sy skip net een keer daar sy in, man. Ja, maar sometimes gaan ons over de boot, ben ek goed is. Maar waarom gaan hy nou? So nou, sien Antie, ek het nou die Tish Dorito chips, right? Gewone Dorito chips. Gewone Dorito chips, die blauw pakkie. Because die is sweet chili, soos, en die blauw pakkie Doritos is sweet chili also. Okay. So,
ons compliment het. Maar oké, jy is nou reto, ek kan ons enige ander ja, smietsel ook gebruik dan nie? Ja, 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 okay, no problem, maar net de reto's is vir my a different tekst van chips, because al die chips word gemaak met die selle aardappelie. Sy kry verskillende soorte aardappels en verskillende chips. Daarom is Lys Diederas die... Oké, ons los nog van name. Maar net om van die gedachte achter te nog een kinder en aardappels, het julle nou die gehoor. So nou, sal ons het net hier intip, Antie, die is wat te smakerheid. Niks eier, niks nie, net die chips. Niks eier en allemaal die 110 dinge soos die mense had het. Vandaag ons lewe in een wereld waar die mense, hulle voel, hulle het die baie tyd om allemaal die goedes te maak hier, recht? Okay. So, daarom traai ons om op te kom met vannige maniere, maar as my nog altyd presentable okay, so dit lyk mooi. Dit lyk nou basis amper soos een kram, as exactly, jy nou so, nie? Exactly, ja. Alright. So, ongewoonlik vir een kram gebruik ons breedkrams. Yes. Right? En misschien een beetje vlijwe goed. Ah, binnenin, ja, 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 ja. Maar toe kreeg ik die recipe en ek sê vir myself, okay, so, dan nodig jy nie sout en pieper op die hoene te sit, want die chips het als die vlijwes in. So, het spaar vir my geld, as ek my Doritos net koop, dan hoef ek die pieper en sout en allemaal die 110 dinge te koop hier. Dit zijn partijchefs, ne? Partijchefs. Hulle dan ook dit ene way. Ons moet, Antie, ons moet. Vooral so mense wat die maak as een bezigheid vir hulle, so hulle maak kos as een bezigheid. Alright. Jy moet in die richting ding, want anders te... Maar ek gaan sê gauw vir my, jy sê skam om dat ek miskien van jou geheime een bykie te deel met ons kijkers, sê. Want ek weet, dat is baie... As depends, wat is die geheime, wat is wat die geheime wat jy hoor, so. Ek is skam om geheime te deel, ja, but soos ons allemaal weet, ja, dat is paar goed is wat ons maar nou nie deel, ons bly maar, of ons leef maar saam en die... Alright. So hulle sê, dit is die saanse geheim. Maar nie, wanneer het kom by kos en so aan te is, ek is totally open to sharing my ideas with other people, because dat is wat ek oor is, ons lyks ander mense empower, en so aan, so ons hulle alleen weet van die goed is, en so aan. Dan is ook maar voorin toe gaan. Exactly, dat is ons hele ding, ons allemaal moet voorin toe gaan. Nou, ek kan nou basis dan sien, hier moet nou aan die oon gaan, as jy aan die oon te sit, vroeger genoemd 25 minutes. 25 tot 30 minute op 180 graden. So, moet nie net jou oond aansit. En klaar is, sit jy die oond af en los hom maar in of haal hom dadelijk uit? Nee, jy kan hom onmiddellik uithaal, want volkom, hoe langer het jy die oond daar gaan los, jy gaat hem ons nou bietjie overkoek raak, ja, daar is die hele ding. Oké. Maar as ek op een bykie dinge sê, wil hy 20 minuut is ook fijn. Ja, 20 minuut, alles die hoene is bietjie dunner of kleiner. Yes. So depending van die size van het, ja. Okay. So, ek hoor jou. So as jy nou die gaan vat en jy gaan nou strips nou van die, dan sal het jou vat 15 minuut tot 10 minuut. Want is dunner en kleiner. Is dunner, so, ja. Goed. Ja. Okay. Daar sê. En net gauw om weer vir ons kijkers te herinner, die is net sweet chili sauce, of wat is nog? Is net sweet chili sauce, net sweet chili sauce, en sy kan enige sweet chili sauce gebruik, soos sweet, ons kreeg een vriend, verskillende name daar buiten, maar is... Maar ek moet sê, dit lyk al soma klaar lekker, ne? Hy daar buiten kan lyk soma, Maar nou, ek sê nou vir ons, wat miskien nou nie allerlei goeders, wat jy hou van die gemengde brede nie, ek kan soms my enige iets binnen. Ja, jy kan het substitute met enige ding wat jy wil. Soos ek sê, wie is creative, is jou kubuis. Ja. So doen wat jy wil doen in jou kubuis. En ek denk daar is waar sy beste leer, want jy voel jy so baie presse in jou kubuis en dinge soos hy nie. So as jy in jou kubuis ek is het maar mats. Nou, jou panneke is vol, so daar gaan dan vir jou in die oond. In die oond sal daar gaan nou vir 20 tot 25. Sal ek vir jou, is jou oond aan? Hy is aan, is klaar gepreed, ja, auntie. 180 graad. Okay, so hy sal daar ingaan vir 25 minutes tot 30 minute en dan is hy klaar. Daar is hy onder in die oond, 25 minute is hy wacht en hy is na die, is hy lekker soma klaar en ek wil sien eindelijk wat maak die krimmels daar op, gaan hy allemaal afwees betek as hy klaar is of is hy nog daar? Ons is nou weer terug. Ek moet vir julle sê, die hoender en die oon, weet julle hoe kom jy ruik nou daar uit?
En ek is nogal baie honger, ek het dit geëet. Okay, Iehsaan, jou couscous het dan nou mooi opgekom met jou water wat jy ingegooi het. So wat gebeur nou? Ja, en die so nou, basically die couscous moet uitgevlaf raak, yes. Right? So is het vervurk, ja. En dan vlaf ons om net so uit, want hoe kom die water en die couscous saam, hulle is een beetje condensed, right? Okay. So is stief. Mm. So wat ons moet maak, ons moet om uitvlaf. Of enige een wat die recipe doen, ja, yes. Hy moet het eerst uitvlaf, right? En is baie makkelijk, en soos onder, jy kan sien, tot reg onder, want yes. Kom, hy sal reg, jy te maar so like. En dan nou al die bestanddele wat hier is, hulle gaan het hier in. En dan eet jy net al die bestanddele hier het in. Het jy sekere nummer 1 wat jy begin, of maak het nee, het toe? Gaan net so, randomly, as jy van nummer 1, 2 of 3 nie, maar soos ek gesê het, is die kalis ja, wat vir jou trek na die kies toe. Ja, want ek sien ons het like, wit, rooi, groen, orange, geel, pers met wit en dan en nog een groen. Nog een donkere groen as die, ja. So, okay, Iehsaan, kan ek vir jou beginne aanreer? Ons is amper daar aan die, ja. So. Kijk, hoe mooi groot kom het uit, nee, hy kui in ja, en soos ek gesê, die yes. Het ek geleer by die school, auntie. Ek het nooit couscous geëet voor die nie, alright? Wat? Hallo, ek wil nog nie lelik weet nie, wees jy maar, wat weet ons kallets van couscous? Ja, daarom sê ek, ek sien het altijd op die cooking shows, maar ze weet, ze sê vir jou, ja, nee, ek sal jy eet die, nee, eet die. Doordat ek een beetje nou gevoels gewees het, laat ek so sê, because why, by die school, ons maak kos, en dan sal hulle jou kos proe, en hoe ze het pleit, maar so obviously, zij moet het proef voor, ze het gaan neem voor hulle, want ze gaan punten krijgen voor het, en ze wil die min punten heen nie. Nou, Iehsaan, dat is dan basis gauw alles wat daar ingaan, en dan is je couscous klaar. Ja, maar nou wil ek gauw bij jou weet, zij dan ook een story, wat zij dan bij die einde van die dag, behalve al jou cookings en goed wat zij gedoen het, het zij toe opgekom om te leer om jou eie ice cream te maak. Yes, vertel gauw vir my een bykie, hoe werk die story, man? So, ons het paar jaar, twee jaar gelede, toe ek besig om op die internet te kyk, hoe kan ek nou my plating different maak as van die ander mense, hoe hulle goed is plait en so aan. En so kom maar klein ad opgepop daar so, wat wees, kai hoe my 2 billion from ice cream in die kies. Oeh, en toe sien sy nou net dollars. Obviously, auntie, ek sien 2 billion in sy kitchen, en ek sê myself, hier's iets, hier's hy. En hy's wat maak, laat my gedagtes laat na ice cream. En dit nog verder onderzoek en snel. En so vat ek, doen ek hier research, en is wat vir my 18 maanden om hier research te doen. Goed. Maar ek sê even niemand waarom ek besig is, ek hou hom net doodstaar, right, auntie? Ik stel gewoon van jou. Ja, nee. En na my 18 maanden, wat nou my research klaar is, en ek... Het die product, die goed is allemaal bij elkaar gezet, die different bestanddelen, en ons het nou die een product nou dies, hoe ons product is, is creamy, is wel en toe besluit ons nou kan ons het maar pakken. Nou ons praat van ice cream, ons praat nie van gewone ice cream, wat is die ice cream is het wat jy maak? So, ons maak een kome ice cream eruit, en dan het ons die ice cream genoem, ice cream van die plein, because ons bly in Mitchellsplein in, en ek sê vir myself, Mitchellsplein word so baie afgedruk, man. Ek het baie vrinne, en as ek hulle nooi Mitchellsplein toe, dan sê hulle van my, nah, die plein is die mekaar, waar, man gaan nie aan, hulle skiet die, en die tikkoppe, en allemaal die 110 dinge. En nou sê ek vir myself, joh, is misschien mooi om te hoor, iemand praat sleg van jou huisie. So, wat gaan sy maak, Sani, om die mindset, of die narrative te change, ja, right? En ons begin te nou met die ice cream, en ek wil het my dochter sy naam gegeer het, maar haar naam klink so Italian as ek het moet gee die naam toe. Denk, nee man, ek wil iets local hee. En daar slaat die ding is, sy bleem ons in die Mitchellsplein nie. Yes. So, kom maak sy dit die ice cream van die plein nie. En my vriend sien wat ek doen op sy computer en hy sê vir my, jy, wat is hy? Ek likes moos hy, jong. Toe sien ek hoe excited is hy. Yes. En daarvan af het het net heel te maar tot vandag toe wat ons nou redag die hele wereld laat kom tot in Mitchellsplein vir die ice cream. What? So ons werk met die Torres Company called Coffee Bean Root. Goed. En hulle bring toeriste like elke week 1 of 2 keer vir die dag. Okay. Elke week na ons toe. Oh, that's nice. En die mense maar nou, wil... as ons nou praat van flavors, hoeveel flavors het jy dan kreeg? Dan het ons afgeskop met 8 flavors, right? Soma begin? Ons het soma begin. Wow. Baie mense het my gesê, 8 flavors te veel. Dink jy nie is... te veel vir jou, en in terms of geelwise, en so, toe sê ek nie, man, as kosie vir ons baie, om die ice cream te maak, maar die ice cream is
soos ek sê, 'n gome ice cream is totally something van 'n luxury. Yes. So dit is wat dit basically vir ons is, gee vir ons mense iets van 'n luxury, maar dit 'n kosteprys. Nou Iehsaan, nou as jy begin het met 8 flavors, hoeveel flavors is hy nou? Ons het 8 flavors nog altyd, right? Ons groei soos ons sien. So ons werk maar en wat ons het, ons het die mense wat invest of mense wat klomp gehaal het wat in ons gesit het hier. So ons werk maar met die gehaal wat ons het en so groei. En ek kan sien dag by dag groei ons, want ons het een fritsie gehad en nou het ons like 4 freezes, right? So dit sê vir my die besigheid groei en ons. En dit wys nou net vir jou as jou mind daar is, dan kan jy 'n ding doen. Maar nou jy dan ook genoem nou dat daar as 8 flavors met 8 van Mitchellsplein's area se name. Kan jy gou vir ons hardloop deur? Ja, so ons het Rocklands. Ja. Hy sal 'n Nescafe Antigua koffie is, ice cream. Nou die koffie ice cream, hy het die caffeine in die right. So jy kan in die middag van die nag opstaan en is warm, sy sweet, sy smaak vir bietjie. Jy kan hy ice cream eet en weer gaan slaap, right? En dan het ons cheesecake. Die cheesecake ene is lentegeur. Yes. En dan het ons peach. Die peach is beacon jelly. Goed. En dan het ons strawberry. Die strawberry is tafelsig. En het ons blueberry is Portlands. Dan het ons caramel is West Streets. Yay. En dan het ons choc chip is Hoodlands. En dan het ons Oreo is East Streets. Right? So die mense sê my, ja, ze maak Ali. En al die areas is tafelsig, beacon wie alleen, en Easter iets nou, as was die tyd bekend gestaan as gangplekke en dinge soos die, right? Nou hulle sê, joh, jy maak al die mekaar plekke. En as is die naam op een map. Yes, exactly. Maar kijk soos hulle moet sê, Mitchellsplein is al klaar, is sit hier op sy eie. Ja, so ja. Sy maak het verder groot. Exactly. Maar kijk nou, gaan ek gauw veel nou, gauw moeligheid nog om maak, het is in die 8 areas. Wie is jou beste area daar, wat jy verkoop? Amal die mense vraag vir my, baie die vraag, ja, right, maar ek sê vir my, vir amal gee ek die selle antwoord, dat al ons ice cream verkoop, iwe gelijk, hy lieg man, die mense sê nie, hy wil dat of soos ek hulle sê, ek gaan stief kling, as ek wat sê, die flavor is my favorite, of die flavor, so hulle is my kinders, en ek treat hulle amal equal, ja, exactly, maar Iehsaan, ek moet vir jou sê, jy het nog nooit in jou wilse drome ooit gedink dat, dit is wat sy eendag sal kan doen. Nee, auntie, ek het nog nooit, soos ek sê, ek het al klom dinge gedoen, tiling, building, painting, voetbal getry, rugby getry, maar ons weet nie nooit wat is ons talent, dat totdat ons nie uitgaan daar en dinge probeer nie. So vir my, jy sal nie kom aan jou talent, as jy net gaan sit by die huis en kamers en jouself hou nie, right? So as ek young people kan encourage, staan op en gaan uit en doen het, ja. Wel, daar het julle die boodskap al die pad, soos hulle sal sê, uit die perd se bek. En hy gaan dan ook vir my wys, hoe lyk die ice cream as ek nou gaan proe. Maar daar sy couscous is klaar, sy hoender is in die oond, ons gee hom nog so 'n paar minute en alles is reg. En hulle gaan nou sien hoe lekker lyk die hele dis met die ice cream saam. En kyk hoe lekker lyk my pleit, wat Iehsaan vir my gemaak het. Couscous rys, gekramde hoene, garlic en butter aartappels met 'n stukkie lemon en wat nog, my ice cream. Ah, oh, to die for. Maar Iehsaan, terwyl ek gou die proeweer doen, hardloop gou vir ons kykers deur jou bestanddele. Okay, auntie, ons sal begin by die couscous rys. As couscous, dan het ons daarin die different colors van peppers, soos die rooi, groen, geel en orange peppers daarin. Dan het ons rooi uiver daarin, vars garlic, vars parsley, vars tanya, en dan feta cheese, feta cheese is black pepper feta cheese. Maar ek moet sê, jou sierlamoensap wat die deur is, het gee amazing flavor met jou tanya wat mens haar deur kry. En jou uiver, weet jy wat ek eet die uiver nie, maar okay. Weet jy dat uiver is op. Daar is op. Ja, 'n ekstra stukkie lemon is daar net as soos baie mense het verskillende taste buds, so as jy meer lemon likes, dan kan jy daar's nog veel, of as jy net so likes met die lemon wat daar is, is dit perfectly fine. Dan het ons die chicken fillet wat ons nou gevul het eerste met ook different soorte peppers, soos die rooi, groen en geel, maar ons het eerste die peppers gesmoor met die rooi uiver daarby, lekker so vir 5 minute gesmoor en dan het ons binnen in die middel van die hoene gesit en dan het ons die hoene nou aan
sweet chili sauce gelê en dan daarvan af in die Dorito crumb chips. So is dit basically die krummels gemaak soos jy kykers gesien het. En ons het dan daarvan af het ons om nou in die oon vir 25 minute gehet en dis daai en dan het ons die garlic potatoes. Yes. So hy is garlic powder wat ek gebruik en as die garlic die varse stukke garlic hier want kom mense het different preferences, ek sê, som likes die stukkies hier, so ek weet nie wat was antiese preferentie, daarom het ek met die garlic powder gekom. So, jy krij nog altijd die thuis aan die garlic, maar jy krij nie die snaakse van die buit, as jy, en die burst in jou mond, as jy dit raak buit het. En dan het ons het met mozzarella kaas boop, en dan vars parsley daar boop. So, dat is die aardappels, en ek hoop aan die geniet ons dessert is het vandag. Maar ek kan vir julle sê, julle ken my nou al, as my tweede proe gegaan het, dan moet julle weet nie wat, dit is thuisbaar. En ek kan vir julle sê, die couscous, die hoender en die aardappel, amazing. Maar dan wil ek vir julle redder sê, die ice cream, ek kan vir julle seker, dit is natuurlijk, Ik kan nou nie precies sê wat die flavor nie, maar ek kan vir julle sê, nou sien julle daar, net mooi die ding wat vir my sal pas, maar ek gaat hom nou lekker proef. Ja, so ons het allemaal die ice cream is, die different flavors, soos ek sê, die ice cream sal net mooi compliment is achterna, as het dessert vir Antie. So geniet het Antie. Ek sê aan jou, dis was absolutely divine. Shukran. Saam met my en chef Iehsaan Small lekker geniet. Tot volgende keer, mooi bly. Ek is Abidah Dixon Mohamed en volgende week gaan kuier ek vir Amara Murray in haar kombuis.